Ons skriflesing kom uit Psalm 22, vers 1 tot 32, hoor die woord van die Here. Vir die musiekleier op die wysie van die hert van die dageraad, 'n Psalm van Dawid. My God, waarom het U my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebrul. My God, ek roep bedags, maar U antwoord nie. En snags, en ek kan nie swyg nie. Tog is U die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Op U het ons vaders vertrou, hulle het vertrou en U het hulle uitgered. Hulle het U aangeroep en het ontvlug. Op U het hulle vertrou en nie beskaamd gestaan nie. Maar ek is 'n wurm en geen man nie, 'n smaad van die mense en verag deur die volk. Almal wat my sien, spot met my. Hulle steek die lip uit. Hulle skud die hoof en sê, laat dit aan die Here oor. Laat hy hom red. Laat hy hom bevry. Hy het mos behaag in hom. Ja, U is dit wat my uit die moederskoot uitgetrek het, wat my veilig laat rus het aan my moeder se bors. Aan U is ek oorgegee van die geboorte af. Van die skoot van my moeder af is U my God. Wees nie ver van my af nie, want die dood is naby, want daar is geen helper nie. Baie stiere het my omsingel, sterkes van Basan het my omring. Hulle het hulle mond teen my oopgespalk, soos 'n leeu wat verskeur en brul. Ek is uitgestort soos water, al my beendere raak los. My hart het soos was geword, dit het gesmeld binne in my ingewande. My krag is verdroog soos 'n potskerf, en my tong kleef aan my verhemelte. En U lê my neer in die stof van die dood, want honde het my omsingel, 'n bende kwaaddoeners het my omring. Hulle het my hande en my voete deurgrawe. Al my beendere kan ek tel. Hulle kyk, hulle sien met welgevalle op my neer. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Maar U, Here, wees nie ver nie. My sterkte, maak tog gou om my te help. Red my siel van die swaard, my enigste uit die mag van die hond. Verlos my uit die bek van die leeu en uit die horings van die buffels het U my verhoor. En hulle het U naam aan my broeders vertel. In die vergadering U geprys. Verskoon nog, ek wil U naam aan my broeders vertel in die vergadering U prys. Julle wat die Here vrees, prys hom. Al die nakomelinge van Jakob vereer hom. Ja, vrees hom. Al die nakomelinge van Israel. Want hy het die ellende van die ellendige nie verag of verfoei en sy aangesig vir hom verberg nie. Maar hy het gehoor toe die hom aangeroep het om hulp. Van U kom my lof in 'n groot vergadering. Ek sal my geloftes betaal in teenwoordigheid van die wat hom vrees. Die ootmoediges sal eet en versadig word. Hulle sal die Here prys wat na hom soek. Maar mag julle hart vir ewig lewe. Al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Here bekeer. En al die geslagte van die nasies sal voor U aangesig aanbid. Want die koninkryk behoort aan die Here en hy heers oor die nasies. Al die grootes van die aarde sal eet en aanbid. Almal wat in die stof neerdal sal voor sy aangesig kniel. En hy wat sy siel nie in die lewe kan hou nie, 'n nageslag sal hom dien. Dit sal vertel word van die Here aan die volgende geslag. Hulle sal aankom en sy geregtigheid verkondig aan die volk wat gebore word, want hy het dit gedoen. Ons teks, vers 22 tot 24, verlos my uit die bek van die leeu en die horings van die buffels het U my verhoor. Ek wil U naam aan my broeders vertel in die vergadering U prys. Julle wat die Here vrees, prys hom. Al die nakomelinge van Jakob vereer hom. Ja, vrees hom, al die nakomelinge van Israel. En die tema van ons boodskap is, God het 'n duur prys vir ons sonde deur sy seun se lyding betaal. Prys hom vir sy genade. God het 'n duur prys vir ons sonde deur sy seun se lyding betaal. Prys hom
vir sy genade. Hierdie is 'n baie bekende Psalm, Psalm 22, en hy word ook in ons nagmaalsformule word hy aangehaal. Dis 'n baie diep Psalm en ons wil deeglik deur hierdie Psalm gaan, daarom sal ons nie daardeur hardloop nie. En so ons gaan vandag se boodskap dan gebruik slegs as inleidend vir die Psalm. En ons sal dan in die Sondag wat kom meer in diepte gaan oor die profetiese aard van hierdie Psalm. Soos ons in die ander Psalms gesien het, is daar sekere dinge wat Dawid beleef het en waarvan hy in sy lewenservaring skryf. Maar sekere dinge is groter as Dawid, wat net op Christus van toepassing kan wees. En ek het verlede week vir u die voorbeeld gegee van Psalm 16 vers 10 wat sê, want u sal my siel aan die doderyk nie oorgee nie, u sal nie toelaat dat die gunsgenoot verderwing sien nie. Dan staan Paulus op Pinksterdag en hy haal hierdie gedeelte van Psalm 16 vers 10 aan en hy sê, broeders, ek kan vryheid met julle spreek oor die aartsvader Dawid dat hy gesterf het en ook begrawe is en sy graf is by ons tot vandag toe. Omdat hy dan 'n profeet was en geweet het dat God vir hom met 'n eed gesweer het dat hy uit die vrug van sy lendene wat die vlees betref, die Christus sou verwek om op sy troon te sit. En daarom sê Petrus dan vir ons op Pinksterdag dat dit nie op Dawid van toepassing is nie, want hy kan vir hulle gaan wys waar die graf van Dawid is. En sodoende sien ons dat daar dan sekere dinge is wat op beide Dawid en Christus van toepassing is, sommige dinge wat net op Christus van toepassing is, en sekere dinge wat net op Dawid van toepassing is. Want in Psalm 143 vers 2, en gaan nie na die gereg met die knegg nie, want niemand wat leef is voor die aangesig regverdig nie. Is Dawid wat hier spreek, en dit het nie op Christus van toepassing nie, want Christus het geen sonde gedoen nie. En so, Dawid is besig om van sy ervaring in sy diepe stryd te skryf, maar ook die lofprysing wat daarop gevolg het. En so, terwyl ons dan kan sien dat die Heilige Gees ook hier soos in Psalm 16 die lyding en dood van die Messias in gedagte het, en ons sal sien deur die loop van die kere wat ons dan stilstaan by Psalm 22, sal ons sien sekere dinge wat duidelik net op Christus van toepassing kan wees. En so daarom sê ons nie dat Dawid buite rekening gelaat word nie, maar dat Dawid se ervaring profeties van aard, die groter Dawid, dis naamlik Christus, dan vir ons uitlig. Ek is net verbuister dat leraars aan gemeentes kan sê dat die psalms praat nie van Christus nie. En ek het gisteraand in my boekrak gesoek, ek het gedink ek het 'n sekere studiebybel, wat die studiebybel sê dan juis dat Christus nie in die psalms voorkom nie, en ek wou dit nou as 'n voorbeeld, en ek het op en af tussen my paar boekies gestap, en ek het op 'n stadium van die boek ontslaag geraak, en toe bekom ek weer een op 'n stadium, iemand het dit vir my verniet gegee, toe dog ek, laat ek dit maar hou as 'n voorbeeld. Nou weet ek nie of ek dit in my slaap weggegooi het nie, maar die ding pla my so vreeslik, dat daar mense kan wees wat sê dat Christus nie in die psalms voorkom nie. En ons het mense gehad van Bybelverspreiding hier, en iemand het hulle gekonfronteer met betrekking tot Christus in die psalms, en hierdie persoon, predikant, wat in 'n ander kerkdenominasie is, het net blootweg gesê, maar Christus is daar in Dawid se tyd nog nie gebore nie, so die psalms kan nie van Christus praat nie. Verbuisterend dat mense so iets kan sê, dat terwyl Jesus Christus homself verwys na Psalm 110, en hy sê, dit is op hom van toepassing. Die apostels kom en hulle sê,
Hierdie Psalm 16, het nie te doen met Dawid nie, want Dawid het gesterf. Ek kan julle sy graf gaan wys, maar Christus is nie aan die dood oorgelaat nie. So Christus en die apostels sê, dit het op hom van toepassing, en is verbuisterend dat predikante uit kansels kan staan en sulke onsin kwytraak. En dis nou vir hierdie rede dat ek dink, miskien het ek in my slaap van die ding ontslaag geraak, want dit ontstel my, want dit is waarom die kerk lyk, en ek bedoel die kerk in Suid-Afrika en in die wêreld, lyk soos wat dit lyk, want die bitter wortel van liberalisme, teologiese liberalisme, lyk my gaan swaar ontwortel word. Maar ons het die versekering van Christus dat elke plant wat sy hemelse Vader nie geplant het nie, sal ontwortel word. En daar sal in veragting in die toekoms teruggekyk word na ons generasies wat op so 'n wyse onverskilliglik met die skrif omgegaan het. En so ons het te doen met daardie klomp mense wat dan Christus verwerp uit die psalms uit, terwyl ons in die psalms die heerlike openbaring van Christus aan ons sien. So ons kyk dan na Dawid se ervaring, so ons sien die onmiddellike konteks, Dawid se ervaring, en dan sien ons hoe dit uitbrei tot op Christus, en hoe dit op Christus van toepassing is, en dan die uitwerking dat ons deur Christus se bittere lyding van ons sonde vergewe is, maar dit is nie alleen die doel van die psalm nie. Dis natuurlik die groot doel, maar dis nie die enigste doel nie, want hierdie verlossing moet ons tot dankbaarheid lei, en daarom sien ons in hierdie psalm twee dele. Die dele van die roep in nood, en dan die deel van lofprysing en aanbidding en dankbaarheid. So ons gaan dit nie van mekaar skei nie. Daarom in die tema het ek dan melding gemaak van hierdie twee verskillende aspekte. God wat 'n dierprys vir ons sonde betaal het deur sy seun se lyding, en dan prys hom vir sy genade. So hierdie bittere lyding wat Christus deurgemaak het en die lofprysing wat daarop volg. As ons dit afsonderlik gaan sien, gaan hierdie psalm nie vir ons sin maak nie. So kom ons kyk na hierdie psalm. My God, waarom het U my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebrul. Die nouer konteks, die dadelike konteks is die van Dawid, wat getuig van 'n ervaring wat hy gehad het, waar dit gevoel het asof die Here hom verlaat het. En terwyl ek dan self gedink het aan tye waarin ek self so gevoel het, en dit hier en daar my bygeval het, het ek Calvin gelees, en Calvin dweep nie soos wat ek dweep nie. Hy maak dit duidelik en reguit dat die gelowiges dit in die week, gereeld in die week, dan ervaar. En so, dit moet wees dat heilige manne van God dan op 'n redelike, gereelde basis hierdie verlating van die Here ervaar. En dan as ons dit ver uit mekaar uit ervaar, is dit seker waarskynlik omdat ons nie let op die werke van God en op God se werk in ons nie. En so Dawid het definitief hierdie ervaring gehad, en dis waarskynlik 'n akkumulering van verskeie dinge wat oor die verloop van sy lewe gebeur het, wat dan nou saamgevoeg word binne in hierdie psalm en gekonsentreer word. En so dit kan wees dat dit oor 'n lang tydperk is, en dat dit verskeie kere was wat hom dan hierdie psalm laat skryf het as 'n gebeurtenis in sy lewe, maar hierdie konsentraat is baie meer van toepassing op Christus, waar Christus so 'n geweldige lyding wat nie vergelyk kan word met Dawid en my en jou lyding nie. En so dit is of tot die uiteinde toe kan vergelyk nie, want anders sou God nie hierdie psalm vir ons gegee het om ons self daarin te sien en dan sy seun te sien nie. So
Calvin sê ook baie is bang om aan Christus hierdie woorde toe te skryf wat hy aan die kruis geroep het, my God, waarom het U my verlaat? En hy sê, Calvin sê, baie mense loop draaie rondom dit, omdat hulle bang is dat indien hulle dit aan Christus toeskryf, dan sou hulle sondig, want dit lyk dan asof Christus sou gesondig het as hy hierdie vraag sou gehad het, my God, waarom het U my verlaat? Maar Calvin sê dis onnodige vrees, want die skrif leer vir ons dat Christus het geen sonde gedoen nie. En so dieselfde gedagte is, baie mense is selfs bang om te sê dat Jesus toornig geword het in die tempel en die mense uitgedryf het en die tafels van die geldwisselaars omgegooi het en gesê het, dan is hulle net bang vir wat moontlik kon gebeur het, want ons dit uit ons menslikheid uitsien en ons as sondige mense weet die emosies wat so iets sou opwek en ons sou waarskynlik gesondig het. En ons maak die fout dat ons dan dadelik daardie verwysingsraamwerk wil toeskryf aan Christus. En so daar's baie dinge wat ons lees wat ons nie aan Christus kan toeskryf nie. Hy het geen sonde gehad nie, hy het geen sonde gedoen nie. En daarom is hierdie vraag, my God, waarom het U my verlaat, nie 'n vraag in rebellie of dat Christus enigsins ontnigter is deur die feit dat God nie in staat is om te help nie, of wat dit ook al mag wees. Nee, hierdie vraag is gevra in die konteks van die hele Psalm, sodat ons kan sien daaruit, dit vloei na lofprysing en aanbidding. En ook moet ons besef dat die Here vir ons leer ook van sy seun. En ek wil weer vir die kinders, en dit is belangrik vir die kinders, omdat ek by huisbesoek al reeds gevra is, en is 'n baie goeie vraag. Kinders vra partykeer baie goeie vrae, en die vraag is, terwyl hulle sit en luister en hoor dat Jesus is God, en Jesus noem die Vader sy God, hoe werk dit? En dit word dan in die geloofsbelijdenis van Athanasius vir ons mooi uiteengesit, dat ons in gedagte moet hou die goddelike natuur van Christus en dan ook sy menslike natuur. En dit word vir ons in Athanasius duidelik gemaak, wat sy goddelike natuur aanbetref, gelyk met die Vader, wat sy menslike natuur aanbetref, minder as die Vader. Maar hierdie twee kan onderskei word, maar nie geskei word nie. En so, wanneer daar sekere dinge gebeur in Christus se menslike natuur, dan moet ons dit kan onderskei. Soos byvoorbeeld die Romeinse hoofman wat geloof geopenbaar het en gesê het vir Christus dat hy hoef nie saam met hom te gaan nie, hy kan net 'n woord spreek en sy manskap wat siek is sal gesond word, en Christus hom dan verwonder het oor hierdie man en die geloof wat hierdie man gehad het. Christus duidelik onkant gevang is deur hierdie man. En dit kan slegs gesien word binne in sy menslike natuur, want Christus in sy goddelike natuur kan hom nie verwonder nie. Hy kan nie iets nuuts leer nie. Hy kan nie onkant gevang word nie. Daar's nie iets wat hy nie weet nie. Dieselfde ook toe Christus gesê het, toe sy disippels gevra het, wanneer sal U koms wees? En toe het Christus gesê, ek weet nie. Die Seun weet nie, die engele weet nie, net die Vader alleen weet. En dit kan nie in sy goddelike natuur wees nie, want dan sou daar iets wees wat gebrekkig is, sou wees in sy kennis, en dan kon hy nie alwetend wees nie. Daarom in sy goddelike natuur geweet, in sy menslike natuur nie geweet nie, en is nie deur die goddelike natuur na die menslike natuur gekommunikeer nie. En daarom kon Christus met eerlikheid vir sy disippels sê, ek weet nie. En daarom moet ons dit onderskei, maar ons moet altyd versigtig wees om nie dit te skei van mekaar nie.
En Christus het geweet dat hy moet ly. Hy het geweet dat hy hierdie sware stryd het wat vir hom wag. En dan hierdie verwondering. My God, waarom het U my verlaat? En die rede waarom mense wil aflei dat God se stilte is as gevolg van sonde, en oor ons sonde, altyd oor ons sonde, soms raak God stil omdat ons gesondig het, dit is duidelik. Jesaja 59 vers 1 en 2 sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. So dit is soms waar. Maar om dit te sê, dat Josef se broers het hom geneem en hom verkoop, en dat die Here dan vir Josef tydens hierdie hele tyd van sy slawerny en sy tronkstraf niks gesê het nie, en niks geopenbaar het nie, beteken nie dat Josef het daar gesit as gevolg van sy eie sonde nie, maar dat hy voor sy broers uitgestuur is om 'n hele volk in die lewe te hou. Dit sou verkeerd wees om Job se stryd, soos Job se vriende, om Job se stryd toe te skryf en God se stilte toe te skryf aan die feit en te sê dat hy gesondig het. En ons weet dat Christus geen sonde gehad het nie, maar God se stilte is juis as gevolg van my en jou sonde. Maar dit is op Christus geplaas, en Christus het hierdie godsverlatenheid ervaar in sy menslike natuur. En dit is moeilik omdat ons ook in ons Heidelbergse katekismes sien as ons vra watter verlosser moet ons soek, een wat ware God en ware mens is. Want dit kon nie net deur ware mens wees nie, want hy moes deur sy goddelike natuur ondersteun wees, wat ook, soos ons Heidelbergse katekisme sê, sterker as enige ander wese is. En so daarom kan ons nie sê, toe Christus daar aan die kruis gehang het, daar hang die menslike natuur nie. Want dit is om die wese te deel. Hy is daar, en in sy menslike natuur gesterf en Gods verlatenheid ervaar, maar deur sy goddelike natuur ondersteun. En so het hy ons sonde op hom gedra. En dis die stilte wat ons en Dawid en Christus dan tot hierdie uitroep dryf. Die lang tyd wat ons moet wag en dit voel of die Here net stil bly. Here help my, maar daar kom nie antwoord nie. Ek het 'n vriend wat is 'n boekhouer daar in Limpopo werk, en hy het al vir verskeie van die megaboere gewerk, maar hy sê toe hy net begin het en hy vir 'n klein besigheid gewerk het, het sy baas van hom verwag om die boeke te kook en dat daar op so 'n manier dan belasting ontduik word. En hy was nie bereid om dit te doen nie, en almal het net 'n blinde oog gegooi, en hy het al sy dae gehad met die baas, en hy moes vir hom 'n ander werk soek. En so wanneer ons dan in moeilike omstandighede is, dan is dit baie keer dat ons tot die Here roep. Soms open die Here 'n deur nog voordat ons vir hom gevra het. Ek en jy weet dat daar's daardie belewennisse. Maar dan is daar ook ander tye dat dit voel of die horlosie uithardloop en God is alreeds te laat. Dit het alreeds te laat geword. En dan laat die Here ons nog 'n bietjie aanhou, en sy stilte is oorverdowend. En dit is om ons te leer en te onderrig oor homself. Want ons moet leer, as dit dan die ewige seun van God is wat
geleer het ons ook nodig as kinders van God om te weet dat ons moet leer. Want ons weet dat Christus, toe hy groot geword het, het hy geleer. Lukas 2 vers 40, en die kindjie het gegroei en sterk geword in die gees en vol van wysheid, en die genade van God was op hom. En dan verder in Lukas 2 vers 52, en Jesus het toegeneem in wysheid en grootte en in genade by God en die mense. En ons bely dat Christus deur sy hele lewe gelei het, maar in die besonder aan die kruis, en hy het nie net daar as mens in sy jong dae of as tiener opgehou om as mens te groei en volwasse te word nie, maar hy deur sy hele lewe het hy gegroei en geleer wat sy menslike natuur aanbetref. En Hebreërs 5 vers 8 sê, hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. En dadelik as ons dink aan gehoorsaamheid leer, dan dink ons aan ons situasie vanuit ongehoorsaamheid na gehoorsaamheid, maar Christus was nooit ongehoorsaam gewees nie. Daarom is sy leer van gehoorsaamheid, is van gehoorsaamheid na gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid en verder gehoorsaamheid. En so Christus het geleer deur wat hy gelei het. Soos wat 'n mens leer. Dus God het hom 'n liggaam gegee en hy het in sy liggaam het hy baie dinge geleer. Daarom kan hy medelee met ons hê, omdat hy ervaring gehad het. As dit net die blote feit was, dat hy dan alwetend en alomteenwoordig en al hierdie goddelike attribute vermeng was met sy menslike natuur, wat dan uitlei tot dwaling, wat die kerk ook al reeds in die baie vroeg aangespreek het. Maar as ons dan so 'n dwaling sou koester in ons gedagtes, sou ons ook in elk geval nooit gedink het dat die Here weet as ek deur moeilike omstandighede gaan nie. Dit sou dan gewees het van hy weet net nie wat ek deurmaak nie. Maar dit is juis hierdie verwondering van dit is sy God, maar my God, waarom het u my verlaat? En Christus was nie verbaas gewees dat Herodes sy rug op hom gedraai het nie. Dit was te wagte gewees. Hy was nie verbaas gewees dat Pilatus sy rug op hom gedraai het nie. Dit was te verstaan. Christus was nie verwonderd gewees dat Judas hom verlaat het nie. Dit is te verstaan, want hy het dit gesê, dit is wat sou gebeur. Hy was nie verwonderd dat sy disippels hom verlaat het nie, want hy het dit ook vir hulle gesê. Dit was nie vir hom dat hy hom verwonder het oor sy pyn en lyding nie. Dit het hy vir sy disippels gesê, dat ek gaan gevange geneem word, hulle gaan my gesel, ek gaan ly, ek gaan sterf, en ek gaan die 3de dag opgewek word uit die dood. Dis wat hy geweet het. Maar wat hier die verbasing is, wat hy dan uitroep is Gods verlatenheid. My God, waarom het u my verlaat? Want hy het dan proefondervindelik ervaar die grootsheid van wat dit is om deur God verlaat te word. En niemand wat leef kan dit as sulks vir ons oordra, behalwe Christus nie. Maar daar's 'n groep mense wat dit tot in alle ewigheid sal beleef. En dit is die wat in ongeloof lewe en sterwe. En hulle sal die ware ervaring hê van wat dit is om van God verlaat te wees. Die grootste goddelose sondaars wat in ons tyd is, het weliswaar die grimmigheid van God en die toorn van God teen hulle, maar die volle, uitnemende verlaat van God in so 'n mate
dat sal hulle in die hel ervaar, en dit is 'n verwondering waaroor hulle nooit sal kom nie. En so hierdie groot godsverlatenheid, en weer eens te sê, ons kan nie verklaar en vir u sê tot in watter mate dit plaasgevind het nie, omdat die skrif nie vir ons dit sê nie. Sekere dinge verwag die skrif van ons om dit te verklaar sonder om dit te probeer verduidelik. Die drie-eenheid, die feit dat Christus deur die Vader gegenereer word, maar dat hy nooit 'n begin gehad het nie. Sulke tipe van dinge verwag die skrif van ons om te verklaar, of om te om te sê dat dit is wat die skrif sê, maar ons het geen begrip daarvan, en weer eens, omdat geen een van ons ware godsverlatenheid ervaar het nie, terwyl ons in ons ervaring beleef soms dat God stil is, en ons noem dit godsverlatenheid, het Christus 'n baie groter mate van godsverlatenheid ervaar, en vir hierdie doel dat ek en jy nooit ooit as kinders van God godsverlatenheid sal ervaar nie. Want andersins sou dit wees dat ons proefondervindelik in die hel sou ervaar wat dit is om van die lewegewer losgeskeur te word, terwyl ons dan nie kan sterf nie. Dit is die mens, en ek praat nou daarvan van die menslike situasie, die ongelowige menslike situasie. En so in hierdie opsig is daar sekere dinge wat maar vir ons te hoog is en wat ons nie by kan kom nie. En daarom het Christus godsverlatenheid ervaar, wat dit ook al tot in diepte beteken, sodat ek en jy nie godsverlatenheid hoef te ervaar nie. Maar wat God ons wel laat deurmaak is pyn en lyding. Wat God ons wel laat deurmaak is tye wat hy nie dadelik vir ons antwoord nie. En Christus het ook nie beleef dat God hom glad nie geantwoord het nie, want hy het hierdie lyding deurgemaak en hy het dan hard uitgeroep, soos die Hebreërskrywer sê, in benoudheid en uitgeroep en is verhoor. Op die ou end is Christus verhoor. So daar was 'n tyd wat hy hierdie smarte deurgemaak het, maar op die ou end is hy verhoor. En hierdie Psalm gee ook vir ons die duidelike uiteensetting dat die verwagting is dat daar op die ou end 'n einde sou wees aan hierdie stilte, hierdie verlaat. Want die Psalm gaan oor in lofsang, lofprysing teenoor God. En wanneer Christus dan sê, my God, waarom het U my verlaat, was dit omdat hy self die Psalm geken het en die Psalm aangehaal het en die uiteinde van die Psalm geken het, dat dit nie uiteindig in totale verwerping nie, maar dat dit daardie 'n tyd lank was waar hy godsverlatenheid ervaar het en waar dit dan vervang is met die volle aangesig van God wat oor hom geskyn het. Ons seën waarmee ons elke Sondag hier weggestuur word, die wegstuurseën, sê ons dan in daardie seën dat die aangesig van die Here oor ons sal skyn en dat hy ons genadig sal wees en dat hy sy aangesig oor ons sal verhef en aan ons vrede gee. Dis die seën. Christus het vir ons die vloek gedra. Hoe lyk die vloek? As die seën van God so lyk dat sy aangesig oor ons skyn en hy ons genadig is, hoe lyk die vloek? Die teenoorgestelde. Dat die aangesig van die Vader nie geskyn het oor Christus nie. Dat hy nie die seën ervaar het nie, maar ons vloek op hom geneem het en ons vloek aan die kruis gedra het. Ons ervaar genade en Christus het
vir ons dan hierdie sware straf gedra. Nie God se aangesig wat oor hom verhef is nie, maar God se grimmigheid wat teen hom was. En dit het donker geword, van die 3de uur tot die 9de uur. Dit het donker geword. En so sien ons dat alle aanduidings daar was vir hierdie tyd van lyding en tyd van pyn. Maar dit is omskep in vreugde dat Christus aan die kruis, terwyl daar nog geen teken was van verligting nie, gesê het, daar's geen aanduiding, daar was nie 'n breek in die situasie nie. Want ons sê wel, ons besef God het my nie eenkant geskuif nie, want daar het verandering in my situasie gekom en God het homself weer oor my ontferm. Voor Christus dit beleef het, sê hy, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Vertrou het ten spyte van die feit dat hy Gods verlatenheid ervaar het. Nie gewag het vir uitkoms en toe op sy Vader vertrou het nie, maar op sy Vader vertrou het voor die uitkoms gekom het. En so in die lyding van Dawid, in die groot lyding van Christus, in ons klein lyding, moet ek en jy leer, voor die uitkoms kom, om alreeds aan God die eer te gee. Want Paulus leer die Filippense gemeente, hy skryf aan hulle, hy sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Smeking en gebede met danksegging. Alreeds dank, alreeds vertroue. Alhoewel ek nog nie weet wanneer en waar en hoe die uitkoms sal wees nie. Maar Christus het sy gees in die hande van sy Vader gegee. Hy het sy laaste asem uitgeblaas en gesê, dit is volbring. Vertroue op God. En so God laat my en jou deur moeilike omstandighede, sodat ons 'n klein venstertjie kan hê om te kan sien die pyn en lyding wat Christus terwille van ons deurgemaak het. En ons het verlede week gesê dat God leer ons nie net van die lyding nie, want in Psalm 21 het God vir ons gewys hoe hy 'n welbehae in ons verlossing het. So hy sê nie deur hierdie boodskap vir ons, weet jy het my daarom so 'n bittere prys gekos en dit was so bitter geweest. Nee, Christus het 'n bittere prys betaal, maar dit het God behaag om aan ons verlossing te gee. Ons moet verstaan dat dit blydskap vir God gebring het om vir ons versoening te bewerk. Al moes sy seun so swaar stryd deurgaan, al moes sy seun die vloek dra, die aangesig van die toorn van God gesien het, sodat ek en jy nooit deur God verlaat sou word nie. So daarom behoort dit in ons harte medelee te hê met die sware stryd van Christus, maar dit behoort dankbaarheid in ons harte ook te bring, dat ons nooit van God verlaat sal word in daardie volle mate soos waarin die ongelowiges dit tot aan alle ewigheid sal ervaar nie. So kind van God, die Here bemoedig ons wanneer ons dan by hierdie tafel sit, herdenk ons die sware stryd wat Christus in sy liggaam deurgemaak het. Maar onthou dat dit vir hom welbehaaglik was om dit vir ons te doen. Onthou toe Jesus gegaan het om in Jerusalem gekruisig te word, toe loop hy voor sy disippels uit. Hy wou gehad het dat dit moes klaarkom, dat dit moes gebeur, sodat hy 'n volk vir homself kon vorm. En sodoende was dit vir hom welbehaaglik geweest, terwyl hy geweet het dat daardie sware stryd vir hom wag. En terwyl hy dan in sy stryd gehoorsaamheid geleer het deur wat hy gelei het. So kom die Here dan en leer ons ook deur wat ons moet lei. Wat leer hy ons? Hy leer ons om God te loof en prys, selfs al is die uitkoms nog nie daar nie. Om op God te vertrou, maar ook God te dank.
Want dit wat God vir ons doen, selfs binne in die stryd waar ons voel dat hy ons verlaat het, werk altyd ten goeie mee. Is altyd om ons te leer en ons te onderrig en ons nader aan homself te trek en om nie ons weg te stoot van hom af nie. Ons ervaar dat hy ons wegstoot, van sy kant af verseker hy ons dat hy ons nader aan homself trek. En daarom behoort ons as kinders van God se harte gevul te wees met vreugde. So kind van God, ek en jy het 'n vraag om te antwoord. Waarom dan so swaarmoedig? Waarom is dit dat ons die Here met so 'n trae hand dien, terwyl hy so begeerig was om verlossing vir ons te bewerk? Waarom dan daardie welbehae van die Here se kant af, terwyl ons in reaksie baie keer dan traag is om God te eer? Ons het nodig om met dadelike gehoorsaamheid op te tree. So kind van God, laat hierdie boodskap en laat ook die nagmaalstafel vir ons tot vreugde dien, maar ook tot bekering en 'n nuwe voorneme om God welbehaaglik te leef. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons nader tot u troon. Hoe kan ons u genoegsaam dankbaar wees vir die lyding van u seun deur sy hele lewe, in die besonder aan die kruis, terwyl hy dan gegroei en geleer het en altyd nuwe weë gehad het om u te gehoorsaam, terwyl hy nooit ongehoorsaam was en vir ons tot skaamte laat, omdat ons baie keer afdraai paadjies neem, terwyl ons baie keer verskoning wil maak om ongehoorsaam te wees. Besef ons dat die diepe lyding van Christus is sodat ons vreugde kan ervaar. Ongehoorsaamheid bring vir ons geweldige neerslagtigheid en donkerheid. En ons bring dit oor onsself. Maar ons dankie dat Christus vir daardie ongehoorsaamheid wat ons gedoen het, dat ons misdade, ons sondes, gelei en gesterf en die verlatenheid van God ervaar het, om dit van ons weg te neem, die vloek vir ons gedra, sodat die aangesig van God oor ons kan skyn en dat hy ons genadig kan wees. Ons dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen.